Vanoggend wil ek julle gedagtes ver terugvat hier na 1987, 88 en veral 88 met die gevegte rondom Cuito Cuanavale. En wat baie min mense besef, is dat daar toe reeds vir 'n geruime tyd vredesamesprekings was tussen Cuba, Suid-Afrika en dan die Angolese regering. En dit is wat hulle genoem het die Brazzaville Protokol, en dit het plaasgevind in Brazzaville, die hoofstad van die Republiek van die Kongo, of dan Brazzaville, soos wat die mense graag sê. En een belangrike feit het daar uitgestaan, en dit is dat almal moes onttrek as oorwinnaars en niemand moes verloor nie. Op die ou einde moes die Suid-Afrikaners kan sê hulle het effektief die aanvalle by Cuito Cuanavale gestop, die aanmars, en dat hulle veroorsaak het, of dit die rede is dat Cuba dan hulle soldate aan Angola onttrek het, en dit sou ons oorwinningsuitvalspunt wees. Terwyl Cuba se troepe sal terugtrek en teruggaan na Cuba met 'n duidelike boodskap dat hulle het die Suid-Afrikaanse agressie gestop en dat hulle eintlik die geveg gewen het.